selfs Bybel, ja, nie so langsam. Kyk na Efesiërs, net 8 verse. Efesiërs wat ook deur die apostel Paulus geskryf is. Want hy praat ook elders in ander gedeeltes, briewe wat hy skryf van, julle het hierdie bediening gekry van die versoening. Dit is 'n bediening. En mense sê altyd, wat is ons geestelike gawes? Ek gaan lees wat sê Paulus. Paulus sê, ons het hierdie bediening gekry. Elke Christen wat weergebore is, het 'n bediening. Behalwe van die liefde en die gawes, ons praat van 'n bediening. Sê ja, maar Dries, jy's 'n leraar in bediening. Ja, maar julle almal is volgens 1 Petrus 2 vers 9 heilige priesterdom, 'n royal priesthood, veronderstel om hierdie bediening van versoening nie net te verkondig nie, maar uit te leef in ons lewens. Ons kyk wat sê Paulus in hierdie gedeelte. Efesiërs 2 vers 11 ja, tot 18. Ek dink van die opskrifte sê, julle is nie meer ver nie, maar naby. Ander praat van die bediening van die versoening. Dan skryf Paulus hier, daarom moet julle, die mense met wie hy praat, julle hierso, is natuurlik die mense in die kerk in Efese. Hy skryf hierdie brief aan Efesiërs. Skat is Efesiërs 2 vers 11 tot vers 18. Hy sê, daarom moet julle onthou, ek gebruik die 2020, dat julle destyds, volgens julle sondige aard, julle was heidene, volgens julle sondige aard. Julle word onbesnedenis genoem, deur diegene wat besnedenis genoem word. Wie is die wat besnedenis genoem word? Die Jode, dat hulle self genoem, ons is besny, julle is nie besny nie, julle is honde, daarom is julle heidene. Nou sê hy, maar moet onthou, al is dit bloot liggaamlik deur hande verrig. Julle moet onthou dat julle in daardie tyd sonder Christus was, vervreem van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten opsigte van die verbondsbeloftes. Julle was sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou, hier kom die draaipunt, maar nou in Christus Jesus het julle wat destyds ver weg was, naby gekom. Hoe? Deur die bloed van Christus. Hy is immers ons vrede. Hy wat die twee groepe een gemaak het en die middelmuur van skeiding, die vyandskap deur sy liggaam afgebreek. Hy praat hier van die voorhangsel van middelmuur van skeiding, die voorhangsel. Hy het die wet met sy eise en reëls opnuut gemaak, sodat hy deur vrede, die derde keer wat hy vrede gebruik, vrede te maak, in homself die twee groepe tot een nuwe mens kon skep. En omdat hy albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis, deurdat hy in homself die vyandskap vernietig het. Inderdaad, toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede verkondig aan julle wat ver was, en ook vrede aan diegene wat naby is. Want deur hom het ons albei toegang tot die Vader deur die Gees. Vader, seën die woord, in Jesus naam, amen. Nou, ek weet vandag is van tevore, julle onthou jare terug, Marieke, jy en Theo en Marieke, Maggie, altyd genoem Dingaansdag. Was oorspronklik Dingaansdag. Waarin dit was. Toe dit so met die tyd het dit begin verander en gesê, nee, dit is nie Dingaansdag nie, dit is nou die verlofte dag. Onthou, of ander het gepraat van die verbondsdag. Verlofte en verbondsdag. En vandag is dit versoeningsdag. Nou, ons kan dit nie noodwendig verwerp en sê, nee, daar is nie versoening nie. En dan lewe ons nou steeds wat Paulus praat van, julle was eers nie deel nie, nou is julle deel van hierdie nuwe verbondsgroep van God. My persoonlike voorouers kom eintlik van Rhodesia, Noord-Rhodesia, Zambia. Hulle was nie deel van die voortrekkers, die groepe in Suid-Afrika. Hulle was eers laat in die 1900s in Suid-Afrika. Maar ons vier nog steeds die dag saam met die mense, want danksy die Here se ingryping, dit was nie, ek sien baie praat in die internet van die oorlog. Dit was
selfverdediging. Daar's 'n verskil tussen 'n oorlog en selfverdediging. Boere het nie uitgegaan en gaan oorlog maak teen die Zulu Impies. Onthou, dit was nie Tswana en Sotho en Venda en Xhosa en Changans nie. Dit was Zulus wat die oorlog teen was. Dit was nie teen die swartes nie. Daar's 'n vereenvoudiging om te sê dit was teen die swartes. Dit was nie teen die swartes, dit was teen die Zulus spesifiek gewees. En tog het ander volksgroepe vrede met die Suid-Afrikaners of die boere saamgeleef. Tswana, Sotos waar my ouers hulle gaan bly naby Botswana op die ou eind, ouers het vrede gehad. Daar was nie. Botswana is 'n vriendelike land. Vriendelik met blankes. Maar so ons moet sê dit was ook nie 'n offense nie, dit was 'n defense. Daarom ook die B-formaat. En die Here het ingegryp 1838, het hy nie. En teen 'n oormag het hulle self verdedig. En het hulle die slag van Bloedrivier gewen. Om te sê vir die Here dankie daarvoor. Ons vier dit ook en het 'n gelofte afgelê aan hulle kinders en hulle agterkleinkinders en die wat nog seker Suid-Afrika toe sal kom met immigrasie, het hulle 'n belofte afgelê dat hulle hierdie dag sal hou as 'n spesiale dag. Dis hoekom ons hier is. Ons hou die gelofte. Ons is gehoorsaam aan daarin dat ons die gelofte onthou. Ons onthou. Dit gaan alles onthou. Onthou in die Bybel gaan alles oor onthou. Onthou waarlang moet sê die Here vir die volk, waarlang sit julle en onthou wat ek gedoen het vir julle. Maar dan kom ek terug na Jesus, die versoening. Ek dink nie Suid-Afrikaners was regtig getrou aan hulle is ook nie getrou aan Matteus 28:19 gemaak, disipels van ander nasies. Daai opdrag staan nog steeds. En ek glo nie, met respek julle voorouers en my voorouers, al kom hulle van Zambia af. Daai areas af en regtig getrou en evangeliseer soos hulle moes nie. Tot vandag toe ook nie. Die rede is, Christus is ons versoening. As uit hierdie gedeeltetjie, Efesiërs 2:11 tot 18, geen betekenis vir ons vandag nie. Tot om in die Bybel wat net soos die nuwe hervormers dit leer, die Bybel is 'n versinsel, Paulus moet nie die Bybel lees nie. Maar hier staan 'n instruksie. Mense sien dit nie as 'n instruksie. Dis 'n instruksie wat God gee en vir die heidene sê, want wat hy vir hulle sê, julle as heidene moet onthou, julle was eens op 'n tyd ver. Julle was nie deel van God. Ons was nie deel van God. Heidene was onbesnede is soos ek sê, Jode het hulle gesien as honde. As jy nie besny is, is jy hond. En hulle het nie soos klein hondjies en al die klein pragtige hondjies. En dat honde is scavengers wat in die strate rondgeloop het en mense verskeer het. Dit wat Jesus ook praat in Matteus 5 van die parels wat goed is vir honde gooi en hulle verskeer hulle. Dis die tipe van honde wat Jode gesien het, Christene is. En heidene, want die meeste Christene was heidene. Nou kom hulle in die kerk in en nou skryf Paulus in Efese, ons kyk na Johannes is ook uit Efese gekyk, maar Paulus skryf aan die Efesiërs. En wat is in Efese? Dis 'n stad, dis 'n metropool. Dis 'n handelsroete. Dis waar reisigers in Europa ingaan, van Afrika ingaan. Efese is 'n kookpot van kulture. Daar is ons dink ons het baie, ons sê ons het 11, 12 verskillende kulture. Hulle het waarskynlik oor die 50 verskillende kulture, want onthou, almal van Afrika gaan deur Efese. En van hulle het daar aangesluit in die kerk in Efese, hulle deel geword van die kerk. En nou begin hulle hierdie hooghartige siening van hulle self kry teenoor die Jode. Hulle sê die Jode noem ons honde, so ons noem julle die besnydenis om ons. Nou sê hy, maar God het gekom om hierdie kulture te versoen met mekaar. Julle was eers die vers 11, sê julle as heidene moet onthou dat julle van tevore Jode en onbesnede was en die woord vreemdelinge tot die huis van God. So julle was nie deel van die huis van God nie. Julle het nou geword. Hoe? Deur Christus Jesus het julle nou deel geword. Die beloftes
Vers 12 praat hy van vreemdelinge en beloftes wat hy gemaak het. Nou, wat het dit te doen met versoeningsdag? Ons het nog steeds die bediening van versoening. Ek dink die Here gaan ons eendag almal roep wat gered is voor hom en sê, wat het jy gedoen met my instruksies, Paulus, dat julle versoening bring? Vers 14, daarom is Christus ons vrede, soos ons ook Kersdag hy verskyn tot ons vrede op aarde en die mense welbaar, maar klem lê hy twee was, het hy een gemaak. Wat sê Paulus vir ons in Romeine, as jy kyk 9-11, wat sê Paulus? Hy was 'n Jood. En hy is die apostel wat geroep is na die heidene, vir al die heidene, is hy geroep. Vir hom is dit so belangrik om hierdie vrede en versoening te verkondig. In Romeine 11, waar Paulus hier pragtige lof sing oor die diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, daai gedeelte gaan vooraf dat Paulus begrip begin kry wat het God gedoen deur toe te laat dat Jode wegval het van die geloof. Hy weet dat danksy die Jode kan die woord kry, danksy die Jode wat weggeval het, van ons as heidene nou ook ingeplant word in die maagdelyk word, as plek vir ons maak. En dan sê hy ook, all Israel will be saved. Dit praat van die eindtye. Ons sal terugkeer na sy volk. Ek weet Suid-Afrika is anti-Israel, maar God sal terugkeer na sy nasionale volk. Maar intussen is ons ook klaar in die deel van Israel, want hy sê ons is nou een. Julle as heidene is nou ook deel van die huishouding van God. Ons het deur God se genade word ons nou deel van God se huishouding. Geplant op die fondasie van die apostels en profete. Nie nuwe apostels en nuwe profete, hulle niks om te vertel. Ons is saam met die Jode plant in een huis wat Paulus hiervan praat, as een heilige huis verrys ons vir God. Beide Jode, Grieke, Asiërs, Afrika, die mense van Noord-Afrika is almal een in Christus. Want interessant die kruis, as jy na die kruis kyk, ja, dit ook kruis, waar is hy afgehaal? Okay, daardie kruis eerstens het hy, en dis die belangrikste een, party mense sê Jesus kruisig aan 'n vertikale balk, sê dat was nie 'n dwarshouding. Geskiedenis ons kan nie sê, maak aan elk van saak. Maar die idee is die vertikale balk is die versoening van bo en tot onder, van God tot ons. Ons is met God versoen. Dit is die eerste punt. Ons is met God versoen. Ons het Sondag gepraat van die versoening wat hy van praat is propitiation, die swaar woord wat kom eintlik aan Latynse propitiation, wat beteken to take away the offense as if there was no offense from start. Dit is wat propitiation beteken. En hoe doen God dit? Hy kom uit die hemel, hoofkant van die kruis, hy loop af onder toe, word God deel van ons. En hy vervang die versoendeksel wat net 'n tydelike gebruik. Dis 'n simboliese gebruik. Waar die hoofpriester eenmaal in die jaar 18 voorhangsel moet gaan met 'n bloed van nie van 'n lam nie, bloed van bees. Maar hy moes gaan versoening doen, want hy moes die bloed besprinkel het op die versoendeksel. Die ark het 'n versoendeksel gehad. Die engele wat waghou. Daar moes die bloed versoen word. Vir ons. Daai bloed is vir ons versoen. Maar dit het alles heen gewys na Christus. Hy vervang al die. Dit het van hom gepraat. Praat van Jesus Christus. Hy het ons versoen met God. En dis die grootste versoening. En daaruit spreek die horisontale balk. Die horisontale balk is hy nasies met mekaar versoen. Want Jesus word genoem die lig van die Israeliete, lig van die Christene, nie, hy word genoem die lig van die nasies. So, alhoewel ons baie, ek kan Julia daar gaan praat, want sy is die Zulu, daar praat oor versoendag.
moet ons in elk geval, as jy bury the hatchets, daar is die byle. Daar is die byle, want as ons die byle aanhou sluit, byltjie sluit, is ons besig om teen God se besluit. En hy sê, hy het ook nasies versoen met mekaar. Jesus het nasies en volke versoen. Jode met, hy het eers Jode met die heidene versoen. Maar nou het hy die Grieke met die Romeine versoen. Die Romeine met die Jode. Hy het 'n versoening gebring vir alles. En dis die hele klem hierop. In hierdie maalmoes van verskillende kulture sê hy het vrede gebring. Want ook vir hulle, daar 1 Timoteus 2 vers 5 sê, daar's net een God. Net een God. En daar's net een middelaar tussen God en mens. Jesus Christus die mens. Hy het in sy liggaam by vrede versoening gebring. Ook 1 Johannes 2 vers, as ons kyk het in die kerk, 1 Johannes 2 vers 2, hy sê, en hy is die versoening nie net vir ons sonde nie, en dis die klem van Johannes, nie vir die Jode nie, want Johannes was dood om onder die Jode te werk, maar hy is 'n versoening vir die hele wêreld. Want so lief het God die wêreld gehad, nie die Jode gehad, so lief het hy die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat ons met hom versoen kan word. Nou bring hy versoening tussen ons en alle kulture, en ons is nie in 'n hiperkalvinistiese dwaling waar ons glo, ons sit op ons lauwer en God sal die mens bereik. Sit stil, God sal die mens bereik. Nee, God het vir ons gesê, gaan en bereik. Dis nie die opdrag. Gaan en bereik die mense vir met my evangelie. Vertel hulle dat daar net een God is, nie voorvaders nie. Daar's nie voorvaders, is nie gode nie. Allah is nie 'n God, is 'n versinsel. Alle Jesusse wat nie Jesus Christus verkondig en erken dat versoening uit hom uitkom het, is anathema. Dit is wat Paulus sê in Galasië, sê daardeur. Elkeen wat ken dat 'n ander evangelie verkondig is anathema, is anti-Christus. Want ons het, we got the instruction from God to reconcile. We've got a ministry of reconciliation, like Paul says in 2 Corinthians. We've got a ministry that we cannot deny. And it's not my work to reconcile people with people. Selfs in kerke, dit mense, verskillende kulture, Engels met Afrikaans, Afrikaans met Engels, Afrikaans met Zulus, Zulus met Xhosas, want hulle is ook nie vir oorlogte. Xhosas en Zulus. Hulle, as jy antropologie gaan studeer, sê jy weet, hulle is hou nie van mekaar nie. Maar selfs die Christen daai tyd moes hulle versoen met mekaar. Hulle gegee, Paulus sê, ag, is maar net Paulus opdrag. Nou, is ons it's the Holy Spirit's instruction that we have this ministry of reconciliation. We must reconcile God, man with God, because Christ already did that. Now we must tell them about it. Now we must reconcile where there's war. We must reconcile people's amongst people groups. Dit is die bediening wat ons gekry het en wat ons moet doen. En dit is versoeningsdag. Ons moet mense vertel. Want Suid-Afrika is besig om mammon te aanbid. Ek weet nie of jy agterkom. Hulle het 'n God. Ja, die politici het almal. They've got one God, and what's the God's name? Mammon. The love of money. Why do we have all this Madlanga Commission hearings? Because of Mammon. Mammon, they want more and more. You want 5 Lamborghinis. You want more and more. But we must even pray for them, and even, it's possible the church should speak out to them and say, you are busy worshipping a false God who will kill you in the end. Because that Mammon will be called to your judgment one day. And God will say, you pray to this Mammon. You cannot enter my kingdom. Sorry, but for you remain, why didn't you tell them that they should not worship Mammon? Why didn't you reconcile people groups? Because I gave you this ministry. And Christ gave his life, his life's blood for us to do this. Is dit 'n saadjie wat ek by julle kan los?
Ja, ons vier die versoendag. Ons het reg, het dit nog nooit vir ons gesê, jy mag nie voortrek nie. They don't close the gates and EFF doesn't toy in front of the gates of the van voortrek te doen dit nie. Hulle laat ons toe ons tot hier. Miskien sal ons aanhou om dit te vier, want ons het 'n konstitusionele reg om dit te doen. The Constitution gives us a right. Association with other people. But we must never say negate our responsibility to evangelize, to reconcile people with God, and then people with people. Afrikaners kan nie lekker saamlewe nie. Ons sê altyd ons nie voortrek as ons dwarstrek is. Elkeen begin sy eie kerk. En dit is die boodskap. Ons los dit vir mense, ek dra nie meer horlosie nie, maar ja, ons kan nie meer horlosie vat nie. Weet hoe laat is dit nou nie? Dit is net betyds, vir ons om nog 'n liedjie te sing. Ja, as dit 4:15 begin, ons kan op 11:00 kan dit klaarmaak. Dis on video, we'll send it to you. So jy kan, daarin kan dit vir jou, ja. Ek gaan bid. Iemand iets kort sê, nie langer as 'n minuut nie. Nie vir Here sê dankie dat ons nog hier is nie. Dankie dat ons in 'n goeie grondplek is. Dankie dat ons veilig is. Dat ons ons eie eiendom mag besit, hoe lank dit ook al mag wees. Sê vir die Here dankie intussen. Omdat ons dankbaar is, we will be obedient. We will heed the calling. So luister na die instruksie wat hy ons gee. Lees julle Bybeltjies.